Hartelijk welkom bij die AI en George. Natuurlijk heel erg cool vandaag. Ons het gesien van die koue front in die Kaap. Natuurlijk gister bereik het en hier die streek getrek het. George getref het en natuurlijk aan naar die Ooskaap toe. En het het heerlijk gereen in ons area. En daar is groot vreugde ook onder die landbouwbedrijf oor die goeie reens wat wijd gevaar het. Maar ek wil graag vanmorgen bietjie met die gesels oor die AI se nuwe webtuiste, die AI se nuwe portaal. Nou, oor die afgelope klompie jare het die AI bewese weg beweeg van 'n netwerkorganisasie, met ander woorde 'n sakekamerorganisasie waar netwerke gedoen het, om dan ook in te sluit spesifieke dienste aan entrepreneurs. So die invorming het in die laaste jaar plaasgevind waar ons dan ook saam met die netwerk, saam met die sakekamers ook 'n dienstekant binnen die AI aangebied het. En daar is hard agter die skerms gewerk met ons tegniese spanne om dan ook hierdie platform voor te berei waar ons vir elke besigheidspersoon die geleentheid gaan gee om ware te kan bied of ware te kan ontvang binnen die AI. Met ander woorde, die AI gaan ware pakkette aanbied spesifiek vir al die segmente van die ekonomie. Nou, ek het hier saamgebring met my lineaal, en ons ken allemaal lineaal, natuurlijk, in sy linkerkant van lineaal begin hy by 0, en in die andere kant eindig hy by 30. Dis die lineaalse lengte. So baie besighede wat begin, of voor hulle begin het, gaan noodwendig by 0 begin, maar hulle gaan deur die stappe gaan tot by 30, om die lineaal vol te maak. Die AI het baie seker gemaak dat hy die hele segment van die ekonomie, vanaf entrepreneurs wat nog dit oorweeg om 'n besigheid te begin, tot by entrepreneurs wat begin met besigheid, daardie klein besighede wat in diens is, alreeds vir 'n geruime tyd, en dan ook die groter koöperatiewe besighede wat natuurlik ook blootstelling graag sal wil hê binne in die platform van die AI tot die lede van die AI. So ons het seker gemaak, ons het al die ware pakkette van die AI in sekere groeperingsgroepe gaan verdeel, om seker te maak, daar word 'n diens gelewer aan die spesifieke groep waar jy jou tans bevind. As het op die ideaal in die middel van die vlak is, by die start-up kant, dan gaan jy toegang op die portaal kan kry spesifiek vir dienste gefokus op beginnersbesighede, soos registrasie van besighede, soos opleiding, soos kontrakte, soos belastings wat 'n groot probleem kan wees. So alle facette binne kan daai kategorie gaan jy dan by die AI kan ontvang. Opleiding gaan 'n groot rol speel en dan spesifieke dienste wat aangebied gaan word. Nou die groot vraag gaan wees, hoe gaan ons dan huidiglik met ons 18.000 intekenaars uit 'n enkele kantoor dienste kan verskaf? En die antwoord is baie maklik. Jy kan aanteken by die AI as 'n intekenaar, maar jy kan ook vir ons aantoon dat jy graag 'n diensverskaffer wil word. Met ander woorde, jy gaan jy besigheid se dienste aanbied vir ander besighede waar daar 'n behoefte is vir spesifieke dienste. Kom ons vat 'n voorbeeld. As jy 'n prokureursmaatskappy is en jy wil by die AI aanteken as 'n intekenaar, kan jy ook aantoon dat jy 'n diensverskaffer is in regsdienste. Jy gaan op 'n database kom, jy gaan sigbaar wees waar elke entrepreneur in elke dorp van die Weskaap kan sien, maar hier is 'n persoon wat vir ons regsdienste kan verskaf. En ons gaan daai koppeling maak tussen die entrepreneur, tussen die behoefte en die ander kant wat aangebied kan word. Die nuwe platform is amper gereed om uit te rol en ek dink binne die volgende 1 of 2 3 weke gaan ons 'n sagte uitrol hê. Jy gaan ook sien dat die nuwe aansien van die logo, en jy kan hier agter my sien, is die ou logo van die AI. Hy het heeltemal verander, is 'n pragtige logo. En in die AI se logo het ons die woordjie my gesit. My AI. En dit gaan oor die persoonlikheid van die organisasie. Hierdie organisasie moet na mekaar omgee, moet mekaar kyk. Ons moet besighede omgee vir die ekonomie in die dorp, in die provinsie, in die streek. Ons moet mekaar ondersteun, ons moet plaaslik koop, ons moet plaaslik vervaardig. Ons moet insluit die landboukringe, die landbouprodukte op die plaas moet ons kan absorbeer binne in die gemeenskap van die dorp, maar so ook toerisme wat geweldig geraak is
deur COVID-19. So daar moet ook van ons kan een vergrootrij wees om ook die toerisme sector te kan help, want die toerisme besighede sit binnenkant die sakekamers in elke dorp en ons sal een sterk focus moet kry ook rondom dit. So holisties, die hele liniaal vol gaan ons seker maak, ons lever al die dienste ook aan al ons besighede. Ons het ook besef dat die hele COVID-impak het een groot groep mense sonder werk laat sit, wat hulle werk verloor het, deurdat besighede toegemaak het, besighede het verklein, besighede het nog eens oopgemaak na COVID se lockdown nie, en as het bepaalde klomp mense sonder werk. En vir daai rede die AI op hierdie nuwe portaal het ons 'n platform gaan skep, waar werksoekers dan ook hulle CV kan oplaai op die platform, en kan aantoon in watter dorp en watter area hulle graag een werk sal wil hê en watter rigting hulle bekwaam is. En aan die ander kant gaan ons weer die geleentheid skep ook vir besighede in watter dorp of streek of area is om aan te toon as jy dalk 'n vakante pos het en waarna jy soek, en dan seker maak dat ons dan hierdie werklose mense ook in die werk kan kry, maar mense wat ook werkers soek kan help om die regte kandidaat te kan kry. As die AI nie gaan fokus oor werkskepping en die basiese goed nie, dan gaan ons die pot heeltemal missit. So ek is baie dankbaar ook dat ons ontwerpers die platform gereed gemaak, dat ons ook gaan kyk na werklose mense. Maar terselfde tyd kan die werklose mense wat hulle werk verloor het ook die moontlikheid gaan ondersoek om dalk met al die inligting op die platform wat daar is, motiveringsvideo's, natuurlik ook opleidingsmateriaal, dalk die moontlikheid kan ondersoek om dalk eerder maar sy eie besigheid te begin. En dis die hele doel van die AI, is die skep van nuwe entrepreneurs. En dan ook, hoe gaan ons hierdie entrepreneurs bystaan en bevorder om deel te vorm van 'n groter ekonomie. So ek is baie opgewonde as voorster van die AI om dit bekend te stel binnenkort. Daar gaan elke week 'n kant van die platform aan die deur gegee word op alle media's, deur die nuusbrief, deur die sosiale kanale, maar dan ook die totale hoogtepunt, die totale groot bekendstelling van die platform gaan plaasvind op die 25ste Junie, so oor 'n maand, en die jaarvergadering van die A en die kongres gaan in daai twee dae plaasvind, 24-25 Junie. Dit gaan in uitvoering plaasvind. Jy gaan binnenkort ook kennis kry van die uitnodiging na die jaarvergadering toe, maar daar gaan ook 'n werkswinkel wees daarna, 'n kongres, waar ons dan amptelik die AI in sy nuwe baadjie gaan uitrol en seker maak dat ons 'n diensteorganisasie kan wees saam met die netwerkorganisasie van ons sakekamers om waarlik vir entrepreneurs en vir werklose mense in die Weskaap 'n groot verskil te kan maak. So ons sien uit na die verbintenis met u. Die platform sal oop wees, gaan teken aan, maak seker die naam en inligting is daar. Daar's 'n nuusbrief waar jy kan gaan teken, waar jy elke tweede week gaan nuus ontvang oor besigheid spesifiek in die area, ook in die provinsie, in die land, in die wêreld. Al die inligting is daar. Maak seker dat jy kom op die platform in, jy gaan teken in en jy maak seker ons weet van u, dat jy van ook van ons kan hoor in terme van hoe ons jy kan help om die besigheid te begin en te groei. 'N heerlike dag vir u, totsiens.